Hallo Sari, ek is Daniel. Kom ek vertel vir julle. Nooit in my wildste drome sou ek kon glo dat ek vir kinders Engelse opleiding sal aanbied aan die ander kant van die wêreld nie. En nooit sou ek kon glo dat my wildste drome heidaglik my realiteit is nie. Ek streef my drome na om in die vermaaklikheidsbedryf te werk. Ek bou ervaring sodat ek kan reis terwyl ek werk en ek is ook aan die Sari voorblad gesig se top 30. Ek wil die Sari platform gebruik om alledaagse vroue te inspireer en te herinner dat hulle fenomenaal is, dat hulle enige doel en enige droom kan bereik, solank as wat hulle net in hulle self glo. Al is daai geloof soms so klein soos 'n mosterdsaad. Aanhalings waarvolgens ek leef. Die lewe wil geleef word, so doen dit voluit. Gee om vir jou medemens en laaste, maar nie die minste. Vriendelikheid kos niks. Alles is tog die rykste geskenk wat jy vir enigiemand kan gee.